Nuuspod. Die tuiste vir Afrikaanse stories agter die nuus. Goeiemiddag, Woensdag 7 Februarie, dit het pas 1 uur geword en in ons nuusbulletin 'n opname toon die moontlikheid van 'n nasionale vlak koalisie na die verkiesing. SA mynbou ongevalle styg met 22% in 2023 en rugby beseringsbekommernisse vir Skotland voor die 6 nasies kragmeting met Frankryk. Onlangse Ipsos opname dui op 'n verskywende politieke landskap voor die nasionale en provinsiale verkiesing. Die peiling toon beduidende insigte oor die steun van partye met die ANC wat minder as 50% steun ontvang. Die DA sal waarskynlik steeds die amptelike opposisie wees met 20% steun, terwyl die EFF steeds 'n groot uitdaging bied met 18%. Hierdie bevindings volg na mate president Cyril Ramaphosa na verwagting die verkiesingsdatum sal aankondig tydens môre se parlementsopening. Die moontlikheid van koalisies op nasionale vlak maak die uiteindelike verkiesingsuitslag ingewikkeld. Net om hierdie berig aan te pas, ek het kort voordat ons op die lig gekom het, artikel gelees, 'n berig gelees, waarin daar gesê word dat Ramaphosa die verkiesingsdatum 15 dae na die staatsrede sal aankondig of afkondig. Dit sal dan nou nie môre wees nie. Die mynbedryf in Suid-Afrika het verlede jaar 55 sterftes aangeteken, 'n toename van 22% vanaf 45 sterftes in 2022, ten spyte daarvan dat dit 'n rekordlae syfer was. Die Minerale Raad Suid-Afrika wys op die verbetering van veiligheid, maar beskryf die groot voorval by Impala Platinum in November as 'n terugslag. 15 sterftes het in algemene ongelukke voorgekom, 14 in rotsstortings en 13 in vervoervoorvalle. Die raad se woordvoerder, Dushendra Naidu, vra strenger toepassing van veiligheidsmaatreëls in die bedryf. So we're analyzing the data with respect to these incidents, looking at the leading indicators, because the leading indicators can give us some insights, some potential warning signs as to what could happen. So prior to it happening, we're looking at a prevention mechanism to institute controls, go deep into the data. We can extract certain learnings that can actually revolutionize safety in the industry. Die Benchmark Stichting verwelkom intussen die mynregte stelsel vir maatskappye wat binne 'n jaar in werking behoort te tree. Die minister van Minerale Bronne en Energie, Gwedi Mantashe, het op die Afrika myn in Daba in Kaapstad gesê, die regering beywer hom om die agterstand met aansoeke uit die weg te ruim om soektogte te aktiveer. Die stigting se hoofnavorser, David van Wyk, het aan Newsroom Africa gesê daar moet gelet word op moontlike uitdagings. We have to be very careful when we do issue licenses that we don't put in harm's way the communities living around those mines. We have to be realistic, make a proper assessment before we become overly optimistic, because a year from now when things don't work out as the way we painted them at this Indaba, then we have to sing another song at another Indaba. Die gesinne van die Suid-Afrikaanse ingenieurs Frik Potgieter en Pieter Haksem pleit vir hulle vrylating na 'n jaar van aanhouding in Ekwatoriaal Guinea. Hulle is aangekeer op twyfelagtige dwelmaanklagte te midde van gespanne verhoudings tussen die twee lande. Die gesinne beklemtoon daar is 'n dringende behoefte dat die regering moet ingryp. Die gesinne is teleurgesteld oor die trae pogings van die Suid-Afrikaanse regering en dring aan op vinniger optrede. Rugby Skotland se voorbereiding vir Saterdag se 6 nasies kragmeting met Frankryk in Edinburgh het 'n terugslag gekry met die nuus dat 2 spelers die res van die kompetisie gaan misloop. Die slot Richie Gray en die flank Luke Crosby is albei beseer tydens die oorwinning met 1 punt oor Wallis in die openingsronde. Finansiële aanwysers, die rand verhandel teen R18.85 teen die dollar, R20.29 teen die euro en R23.80 teen die pond.
Bitcoin verhandel teen $42,951.22 en die prys van goud is $2032.74 per fyn ons, terwyl Brent olie teen $78.85 per vat verhandel. Nuuspod. Die tuiste vir Afrikaanse stories agter die nuus. Sewe minute oor 1, dat ek net hierdie waier afsit wat ek so tussenin aansit. Ek gaan nou nie eers probeer voorgee dat dit nie warm is in hierdie ateljeetjie van my nie. So ek sit so tussenin met die advertensies vir my die waier aan om net so bietjie af te koel. Baie welkom by vanmiddag se program Nuus Fokus. Dis 7 minute oor 1 en in ons eerste storie kyk ons na die Amerikaanse appelhof wat gister beslis het Donald Trump is nie immuun teen strafregtelike vervolgings as 'n voormalige president nie en hy kan derhalwe vervolg word op aanklagte dat hy die 2020 verkiesing probeer omverwerp het. Dis aldus Agence France Presse wat so berig en hier by my op die lyn het ek Solidariteit se hoof vir internasionale skakeling Jaco Kleinhans en kenner van internasionale politiek in die algemeen. Jaco, baie welkom weer eens by Nuus Fokus. Ja, dankie. Goeiemiddag Isak. Wat beteken hierdie uitspraak nou vir Donald Trump? Ja, kyk, Trump word natuurlik op verskeie kwessies vervolg en 'n mens moet baie duidelik tussen dit onderskei. Jy weet, daar's omtrent 91 verskillende klagtestands in verskillende howe in verskillende Amerikaanse deelstate teen Donald Trump. In die hoofstad Washington DC is daar natuurlik baie spesifiek 'n saak oor Trump se beweerde poging om die verkiesingsuitslag om te keer. Dit wat alles gebeur het daar in 6 Januarie 2021 en daar is toe 'n saak gemaak in die distrikshof in Washington DC wat beweer dat Trump met ander woorde krimineel opgetree het deur sy adjunkpresident Mike Pence opdrag te gee om nie die verkiesingsuitslag te goed te keer in die Kongres nie en Trump wat eintlik probeer het om met die opsweep van sy ondersteuners die bekragtiging van die uitslag te verhoed. Nou Trump, een van sy reaksies daarop was dan om die hof te nader met 'n baie sterk argument, 'n baie algemene argument, en dit is die argument dat 'n president immuun is teen enige vervolging van werk wat hy vanuit sy amp as president gedoen het. En dit was hier dan ook nou die bewering Trump se regsverteenwoordigers het gesê Trump het as president opgetree en in daardie opsig is hy immuun en dan nou hierdie distriksappelhof in Washington DC 'n paneel van 3 regters wat beslis het nee, Trump is nie immuun nie. En moet ons ook net hier onthou hierdie is die eerste keer in geskiedenis dat 'n voormalige Amerikaanse president op federale kriminele klagtes aangekla word. So, dis iets nie in Amerika, dis iets wesenlik en ek dink mens kan dis oor hierdie uitspraak deur die appelhof
waarskynlik na twee kante toe uiteindelik wel beoordeel. Een oor die feit dat hulle waarskynlik 'n bietjie te ver gegaan het, aan die ander kant dat Trump se eis van immuniteit waarskynlik ook 'n bietjie oordrewe was. So, baie belangrike dinge wat hier gebeur. Ek vermoed hierdie saak gaan waarskynlik op appel geneem word na die federale Hooggeregshof. Jaco, 'n mens is nou nie daar nie en jy ken nou nie die in en uite van hierdie hele saak nie, maar so op die oppervlak langs, wil dit tog vir my lyk, nie dat ek Trump wil verontskuldig nie, maar asof daar regtig 'n baie groot poging is om hom te diskrediteer en uit die verkiesing uit te kry. Ja, absoluut so. Ek dink Want hierdie is nie net om hom te vervolg nie, is ek verkeerd? Ja, nee, jy is heeltemal reg. Kyk, is baie duidelik dat sommige van die sake teen Trump baie swak is, dat daar weinig meriete daarin is, dat dit eintlik 'n poging is om natuurlik die hele Trump-veld tog te probeer ontspoor aan die een kant, aan die ander kant natuurlik Trump se eie vermoë om 'n suksesvolle veldtog te voer, probeer bemoeilik as Trump die hele tyd in hofsaake is en in howe moet verskyn, koste daaraan verbonde en sy geloofwaardigheid. Dit is een persepsie sonder twyfel daaroor. Ek moet vir jou sê, selfs hierdie saak wat in Washington DC gevoer word, is sonder twyfel 'n saak wat te ver gaan. Die uitspraak van hierdie appelregters in Washington DC leen hulle self ook toe aan wesenlike kritiek. Jy weet, 'n koerant soos die Wall Street Journal wat baie kritiek staan teenoor Donald Trump, wat nie wil hê dat Trump die Republikeinse kandidaat moet wees nie. Die Wall Street Journal het so ure wat gelede 'n redaksionele kommentaar gepubliseer wat jy sê dat hierdie uitspraak te ver gaan, dat dit te polities gedrewe is en dat dit eintlik die kantoor van die president geweldig kan verswak, want daar was nog altyd 'n beeld in Amerika, en dit is in baie lande die geval, dat 'n president 'n sekere vlak van immuniteit teen vervolging het. En daar was al sulke uitsprake, jy weet, daar was in 1982 'n uitspraak in 'n saak van Nixon teen Fitzgerald, waar daar baie spesifiek gesê is dat Nixon 'n sekere immuniteit teen siviele sake sou hê. So daar is 'n bestaande regspraak daaroor, en mense kry die gevoel spesifieke howe word geteken, en dit is dan veral howe in stede soos Washington DC, waar mense weet dat 'n meerderheid van die regters het 'n baie spesifieke soort van ideologiese inslag. Onder Amerika word regters polities aangestel, en daar word ernstige vrae daaroor gevra. Nou, dit wil ek vir jou sê, is sleg. Dit is sleg vir die geloofwaardigheid van die regstelsel in Amerika. Is baie sleg definitief vir die posisie van 'n president, wie ook al die president is. Want indien hierdie sake voortduur en Joe Biden verloor byvoorbeeld November die verkiesing, dan kan 'n mens verwag dat daar weer allerhande sake teen Biden volgende jaar gaan wees, jy weet. En dan sien ons eintlik dat Amerika op daai soort van glybaan is waar jy die bewapening van die regstelsel sien. Ons het dit al in baie ander lande gesien. Ek dink maar aan Suid-Amerikaanse lande en in die Midde-Ooste, selfs in Afrika, waar die oorwinnaar van die verkiesing eintlik die regstelsel gebruik om sy voormalige politieke opponente te vervolg. So, ek dink hier is baie gevaarlike terrein vir Amerika. Ek dink jy moet baie mooi hieroor besin word. Ja, daar's op sekere dinge ernstige klagtes, sekere ernstige dinge, maar vir 'n groot hoeveelheid van hierdie hofsaake, moet ek vir jou sê, is daar baie min meriete. Jaco, kom ons veronderstel die saake teen hom slaag. Kom ons kyk byvoorbeeld sommer net hierdie een. En die moontlikheid om dalk te slaag. Hy is op die oomblik die enigste Republikeinse kandidaat, bedoelende verreweg die sterkste, en ek dink is nog net nie die hele wat in die resies is, nee. Dis korrek, en sy staan op baie min steen in die peiling. So wat gaan die impak dan wees? Kyk, dit is die wesenlike uitdaging, jy weet. Kyk, onthou, 'n persoon kan selfs uit die tronk uit kandidaat wees as president, jy weet. Nou, nie dat Donald Trump in die tronk gaan beland vir die verkiesing nie. Kyk, hierdie sake gaan almal op appel geneem word, gaan alles op baie lank vat, en ek verwag nie dat Donald Trump
in die tronk gaan beland voor die Amerikaanse verkiesing nie. Ek verwag dit seker nie. Daar gaan baie appelsake wees en baie van hierdie sake gaan uiteindelik na die federale Hooggeregshof toe gaan. En daar raak dit 'n groot uitdaging. Want jy weet, Isak, die federale Hooggeregshof is reeds baie verdeeld. Dis reeds 'n instelling onder die regters in die federale Hooggeregshof word deur presidente aangestel. Daar staan 'n konservatiewe meerderheid daar, maar die regters is bang, hulle is versigtig om sake op te neem. Kyk, die federale Hooggeregshof kan besluit watter sake wil hulle aanhoor. En hulle is baie versigtig en bang daarvoor, en ek dink hulle sal juist baie versigtig wees om hoogs omstrede sake aan te hoor net voor die verkiesing. So ek vermoed hierdie sake gaan eenvoudig voor die op appelle gaan, en in meeste gevalle gaan jy eers finaliteit daaroor kry na die November verkiesing. En dan is die vraag natuurlik, sê nou maar Trump word verkies as president, wat gebeur as hy verkies is tot president en hy's in die Withuis en uiteindelik word hy wel skuldig bevind aan 'n siviele of 'n kriminele klag. Ek dink hierdie is baie onseker tye van Amerika, dit het in die geskiedenis nog nooit gebeur nie. Genigtig, dit sal nou 'n krisis wees, maar imagine the Trump daar in die tronk met 'n lesenaar en kom TV-skerms rondom hom en 'n rooi knoppie. Kyk, hy kan homself presidensiële kwytskelding gee, maar dit geld natuurlik nie in alle gevalle nie. So jy kan presidensiële kwytskelding gee, natuurlik in sekere gevalle, maar in ander gevalle nie. So dis 'n probleem, dit is ook nie noodwendig voldoende nie. Maar nou moet ons aanvaar, as dit moet gebeur dat 'n sittende president moet tronk toe gaan, raak die risiko vir anargie en geweld skielik baie groot in Amerika. Maar nou verdiep hierdie saak, ondersteuners gaan nie toelaat dat hulle president in die tronk opgesluit word nie. Nou verdiep hierdie saak net nog verder, Jaco, as jy nou neem dat Biden is in hierdie stadium die demokratiese enigste kandidaat. Ja. So jy sit nou hier jy moet as dit ware 'n designated survivor hê vir wat besig is om hier uit te speel. Ja, absoluut so, want kyk, ons moet baie eerlik ook wees oor Joe Biden, die uitdagings, die stomme, wat mens eintlik verstom laat, is die hele kwessie dat demokrate, of die demokratiese party, enigstens nog oortuig kan wees dat Joe Biden vir nog 5 jaar president kan wees. Jy weet, ek praat nou van vir jaar, plus dan nog 4 jaar van 'n tweede termyn. Kyk, is baie duidelik dat Biden se kognitiewe probleme dramaties toeneem. Hy het 2 dae gelede gesê dat hy 'n gesprek gehad het met François Mitterrand, wat natuurlik in die 80s Franse president was en nou in die 80s lede is, maar nou dit is Isak, ek kan jou nou besig hou en die luisteraars besig nog baie lank, hoe dit byna daagliks tans gebeur, hoe Biden glad nie meer die media te woord staan nie, hy word nie meer ondersteun deur die media nie, hy het wesenlike probleme. So, dit is tans die posisie in Amerika, jy weet, jy sit met Trump aan die een kant met jy sit aan die ander kant met Biden, en dan sit jy ook met die werklikheid, hier sake voortgaan, en Trump wen die verkiesing, dan neem die kanse toe dat Biden ook vervolg kan word. Want daar is natuurlik wetgewing byvoorbeeld wat bepaal dat 'n Amerikaanse president alles in sy vermoë moet doen om immigrasie te verhoed. Daar is ook duidelike regulasies en Donald Trump het reeds gesê dat hy sal Biden laat vervolg, want Biden het eenvoudig onwettige immigrasie onbeheers toegelaat na Amerika. So ek sien is regtig die bedreiging van die bewapening van die regstelsel in Amerika. Jaco Kleinhans, hoof internasionale skakeling by Solidariteit, baie dankie weer eens vir jou tyd en dat jy jou kundigheid met ons deel. Isak. Groetnis. Totsiens. As ek terugkom net hierna, dan gesels ons met the Kiffness. Verkeersboetes behels meer as 'n klein ongerief met minimale gevolge. Jy kan 'n kriminele rekord kry of probleme teekom as jy jou rybewys of motorlisensie hernie en die metropolisie kan jou by padblokkades lastigval om die boetes te betaal. Fines for You vir minder moeite met verkeersboetes deur hul te monitor en vinnig, wetlik en effektief af te handel sodat jy nie die ongewenste gevolge hoef te dra nie. Ons spesialiseer in groot vlote en streef daarna om jou geld te bespaar.
Kontak ons gerus op 011 867 7331 of besoek ons webtuiste by www.finds4u.co.za. Dis 20 minute oor 1, jy kyk na Nuusfokus hier op Nuuspod en hy's in die regte lewe bekend as David Scott, maar vir die meeste ander mense is hy the Kiffness, wat talle, derduisende mense in Suid-Afrika entertain en the Kiffness het op sy X-rekening vandag, ek wil altyd sê Twitter, maar dit is nie meer Twitter nie, man, dis X. Het the Kiffness ge-sê dat hy ontevrede is met SAMRO musiek en hy noem hulle 'n kriminele, 'n misdadige syndikaat as gevolg van probleme met sy uitbetalings en sy state vir musiek en liedjies, maar hier is hy op die lyn. Kom ons vra hom self vir ons te vertel wat gebeur. The Kiffness, welcome to our program. Isaac, thanks for having me and thanks to your listeners. Will you please just explain to my listeners and viewers what the problem is with SAMRO that you are having? In my best Free State English, I'm trying to address you. No, your English is way better than my Afrikaans, so you're doing really well. So I've been fighting SAMRO for many years now. Basically, the problem is just maladministration, where the art itself, songs, whenever the song plays on radio, David, I will have to stop you there. Are you at a facility with Wi-Fi? Yes. I'm going to phone you on WhatsApp quickly. I think the signal is going to be better. Ek maak gou 'n breek en dan bel ons vir David op WhatsApp en kyk of die opvangs beter sal wees. Ons het vir the Kiffness terug. Please, David, if you just want to start all over again, just explaining to us what the problem is. All right. So yeah, I've been fighting SAMRO for many years now, and for those of you who don't know what SAMRO does or who they are, basically they're a rights organization that collects money from radio stations, restaurants, all that kind of thing. So whenever my song plays on a radio station, it's their job to collect the money that was made from that song being played on a radio station or at a restaurant, and then they distribute it to me and all the other artists who are members. So I noticed that the royalties that I was getting was declining each year, even though my radio play was increasing. And so I decided to become
a carte blanche investigative journalist and dive into my statements. And throughout this whole process, I saw some irregularities in the statements. Things just weren't adding up. And the deeper I went, the more I realized, someone's been tampering with my statements, and, I'm just not getting what's owed to me. At the end of the day, I made some headway. My story made it onto carte blanche, and I think when I made it to carte blanche, they started treating me with a little more respect, and I started getting my way and started getting the royalties that were owed to me. So this was all before COVID. Since then, my career's kind of gone more online. I'm not playing on radio as much these days, but most of my stuff's on YouTube. And to be frank, I think I make more money on YouTube a month than SAMRO's ever paid me in my entire life. And so I haven't really been paying too much attention to what's going on at SAMRO, but an artist that I work with, Matthew Gold, brought to my attention that his shares had been tampered with. He was getting 25% of a song that we did together, and it's always been 25%, and then he noticed in his latest statement that he was only getting 8%. So I thought, no, that's strange. I went and checked my statements. The exact same thing had happened, where I read my statements from 2023 and before, and whatever share I had, whether it was 25%, 50%, every single one of them had dropped to sort of 8% or 7%. So someone has gone into the system and deliberately changed the shares of my songs from, what they were, 25% to 8%. And this is obviously concerning because, we go through the trouble as artists to register our music and to sort out the splits and all that kind of stuff. But at SAMRO, someone can just go into the computer and change the shares, and it's basically a free-for-all. Have you been in contact with him? Yeah, with the latest incident? Yeah, so the guy that I'd been dealing with before, I sent him the tweet, or at least I sent him what had been going on. I showed him, this is what my statement said before, and look at what they've done now. And he said he's going to check it out. But yeah, I've just put pressure on him, to actually find out who's doing this. It's one thing for them to say, oh, sorry, it was a mistake, and then I get paid. But at the end of the day, it's just going to carry on if no one is held accountable. There's someone, or at least a group of people who are running a criminal syndicate at SAMRO and are going around changing numbers so that they can siphon money off of artists. And it needs to stop. Someone needs to get put in jail. And I think it's well within their reach to actually find out who's doing this. Whether they do it or not, who knows? But I'm happy to be that guy to blow the whistle and say, listen, this is what's going on, and other artists need to check their statements. And if you take into account that you are probably not the only musician, this can add up to quite an amount that's that they get on in this way. No, totally. There's millions of rand that goes missing every year, and no one's held accountable. SAMRO is famous for just embezzling funds, and funds are going into these sort of ghost accounts, and whenever artists find out, they just say, oh, sorry, it was a mistake, and then they sort it out, but it never actually sorts out the problem. No one's actually gone to jail or paid a fine or been fined because of this, and it needs to stop. We can't just let this stuff happen, otherwise it's just going to carry on. Do you have any plans to take this further? Well, personally, I only let SAMRO collect royalties in South Africa. I've changed my membership to Gemma, which is
the German Rights Association. There are others which are reputable. There's PRS in the UK, there's ASCAP in the States, and I recommend, that other artists do the same thing and change their membership, because, who knows how long this is going to carry on for. You kind of reach a point where you decide, is this worth fighting, or should I just jump ship and join a reputable rights organization? That's what I've done, but I'm still going to fight on behalf of other artists, because there's so many artists, 20,000 plus, who are members of SAMRO and aren't getting the money that's owed to them. So I'm happy to share what I can and use my platform to make other artists aware, so that they can, at least follow up and try and get the money that's owed to them, or decide what I did, which is, just jump ship. David Scott, bekend as the Kiffness. David, thank you very much for making time for us and sharing your story on Nuus Focus. Thanks, Isak. Appreciate it. Great. As ek terugkom, gesels ek met professor Nelis Niemand oor dominees wat 'n sterk roeping van die Heilige Gees in die Weskaap ervaar. Ons gaan nou daaroor gesels. Hou vas. Verkeersboetes behels meer as 'n klein ongerief met minimale gevolge. Jy kan 'n kriminele rekord kry of probleme teekom as jy jou rybewys of motorlisensie hernie, en die metropolisie kan jou by padplekades lastigval om die boetes te betaal. Fines for You verminder moeite met verkeersboetes deur hul te monitor en vinnig, wetlik en effektief af te handel, sodat jy nie die ongewenste gevolge hoef te dra nie. Ons spesialiseer in groot vlote en streef daarna om jou geld te bespaar. Kontak ons gerus op 011 867 7331 of besoek ons webtuiste by www.finesforyou.co.za. Swak. Okay, hoeveel minute gaan ons aan hier Daar wees? sê, dankie, dis 13:34, jy kyk na Nuus Focus hier op Nuuspod. Professor Nelis Niemand moet een of ander probleem met sy foon op die oomblik hê. Ek kry hom nie in die hande nie. Ek gaan weer probeer. Ek het intussen ons volgende gas op die lyn gekry, Natasha Downey. Ek gaan met haar praat en dit is na aanleiding van die dood van nog 'n kind, Vierdes Kleinsmid op Mitchellsplein, na aanleiding van bende geweld
En die beskuldigde wat vir Kleinsmid doodgeskiet het op 'n skoolterrein van die Iglasie Nia Laerskool, het 'n vorige moordklag teen hom wat in 2022 teruggetrek is, en dit plaas opnuut weer die fokus op 'n bende geweld en die impak wat dit het op gewone burgers se lewe in skole, op straat, en die persoon wat verstaan wat mense op die Kaapse vlakte moet deurgaan, is Natasha Downey. Ek het haar nou hier op die lyn. Natasha, baie welkom by Nuus Fokus. Dankie Isak, dankie vir die geleentheid om inset te kan lewer vandag. Jy kan sommer wegval en vir ons asseblief beduie in watter omstandighede, want ek dink nie al ons kykers verstaan altyd wat daar aan die gang is nie. Jy sien Isak, ek het 'n dekade gelede het ek 'n intensiewe ondersoek begin doen onder gemeenskappe binne die Weskaap, waar ek gefokus het op die gangsterism element, die komponente wat met dit gepaard gaan, dit wat gedoen kan word, nie gedoen word nie, die gevare wat met dit gaan, die dwelmhandels wat saam met dit funksioneer, want dit is alles 'n siklus, dit is soos 'n sirkel wat alles saamloop, jy weet. Dan sit jy met jou SAPS, soos ek op 'n vorige onderhoud met jou al gedoen het, die Weskaap polisie korrupsie, jy sit met SAPS wat nie ondersoek nie, reg nie, wat nie vervolg nie, jy sit met howe wat sake uitsmyt, soos ek sê, jy sit met kriminele wat nie gevonnis word nie en weer op die strate vrygelaat word, en dit is 'n tendens wat ons oor die Weskaap in baie sake teëgekom het, en ons is baie uitgesproke oor dit, want dit is die elemente wat die verganklikheid van jou gemeenskappe, soos ek sê, intragemeenskap kom en daar stel. So, as jy 'n skool in 'n gemeenskap het, dit is tussen ons wonings, dit is binne in die hart van 'n gemeenskap, en jy sit met gangs wat op ons straathoeke sit in conglomerate, en hulle rook dwelms van jong ouderdomme af, en as jy nou verby daai hoek moet loop om by die skool uit te kom, word jy hier soos ons sal sê, 'n laaitjie opgeskoot van 13, 14, 15, dan gaan daardie druk op jou wees om in daardie gang te gaan val, of jy is, what I'm trying to say is, dit staar jou blind in die gesig. Jy kan nie links, regs, of voor jou, of agter jou kyk nie, want dis oral rondom jou. So as jy sekere tyd van die aand wil uitgaan, it's not gonna happen, want jy moet baie koeskoes wees, want die bullets daar, wherever dit is, of dit nou in die Mitchellsplein is waar dit gebeur het met haar, of dit nou in Manenberg of Bishop Lywes, of dit nou gaan wees waar daar die geweld is wat ons daaglikse sien en teekom, dit is daar, en dit hou mense ingehok, en dit is hoekom ek 'n verslag wat ek my navorsing opgedoen het, genoem het die Western Cape Community Capture Report, omdat mense, they are captured. And why are they captured? They are captured because the role players that should, die mense wat moet optree, jou polisie, jou speurders, jou gemeenskapsveiligheid, dit is 'n kombinasie van rolspelers wat moet saamwerk om dit aan te spreek. Natasha, dit is 'n ek wil gou net om terwille daarvan om vir die lesers die prentjie te skets dat hulle dit beter verstaan ook. Wil ek ook sommer die voorbeeld van 'n skool bygooi in Manenberg, 'n laerskool, ek kan nou nie meer die skool se naam onthou nie, maar wat ek besoek het, waarvan die grens tussen twee verskillende bendegroepe loop reg deur die skool se sportterrein. En dat daardie arme kinders dikwels moet gaan wegkruip omdat die bendes op mekaar begin skiet. Ja, en nou vra mense jouself, nou waar is die SAPS, waar is die versterking vir die SAPS vanaf regeringsvlak ook, want dit is nie net een spesifieke rolspeler wat daar die preventative measures, soos ons sê, en die safety precautions moet in plek het nie. Jy deel hier met 'n klomp mense wat nie hulle mandate, eintlik sou ek sê,
nakom nie, maar ek wil gou vir jou iets vertel. In 2017, vanaf 2017-18 het ek 'n dranklisensie aansoek wat gebring is deur 'n groot beweerde bendeleier in die Weskaap. Hy gaan neutraal staan, verhoor afwagtend op amper 100 aanklagte van dwelmhandel en hy's ook 'n leier van 'n beweerde bende. Nou sê ek vir jou, nou hy kom doen aansoek vir 'n dranklisensie wat minder as 10 meter van die drempel van 'n laerskool afgeleë was. En dit was in 'n gemeenskap in Wellington, Drakenstein. En daardie tyd het ek tot by regeringsvlak geveg. Ek was tot by die president van Suid-Afrika, Cyril Ramaphosa, die Unie-geboue. Ek het appeleer tot by die Drankraad, Weskaap regering. Ek het met 2 advokate gaan staan. Ek het my lewe gewaag teen 'n beweerde bendelid, meneer Jerome Boysen se nightclub, Klapneville, Wellington, geleë reg oorkant die Wellington Primêre Skool. En ek het gesê, hierdie bullets kan julle kinders tref. So ek het daardie tyd selfs met die nou minister van gemeenskapsveiligheid vir Weskaap, meneer Regan Allen, gepleit om te help Weskaap Onderwysdepartement Ek wil vanuit Londen. Ek wil gou vir jou vra, ekskuus, ons raak so 'n bietjie uit tyd uit, so ek wil nog by hierdie ook uitkom. Natasha, jy het nou gevra, genoem van die polisie wat afwesig is. Waar is die polisie? Waar is die polisie? Dit is die vraag, want as 'n mens nou kyk, in die, wat ek jou nou net genoem het, daai saak, het ek ook 'n saak teen die warrant officer gaan oopmaak, want ek het nie saamgestem met wat hy gedoen het daar nie, en ek het daar gevind, uit my saak, dat die polisie eintlik saamgewerk het met hierdie beweerde bendelid. So dan staan hulle nog daar en help ook nog die gangsters deur nie aksie te neem om vir hulle onder 'n polka-wet te slaan nie en om op te tree nie. In Wellington word dan net so geskiet, die bullets fly langs die skole se sportvelde, maar daar word nie opgetree nie. Maar ek sê vir jou, die State of the Western Cape se adres gaan in daardie selfde Drakenstein wees. Dis 'n kwessie van tyd. Dit was 'n kwessie van tyd voor 'n kind in 'n skool gaan sterf. It was predictable, it was right there. So die vraag word, wat word gedoen om die kinders in skole te beveilig in hierdie tipe gemeenskappe en gebiede waar dwelmhandel en gangsterisme die orde van die dag is? Dis Natasha Downey, 'n gemeenskapsaktivis. Natasha, wens ek kan langer met jou praat, maar ons gaan weer 'n plan maak. Baie dankie dat jy tyd gemaak het om op ons program te gesels. Ek hoop ons gesels gou weer. Jy is baie welkom, Isak, en dit was heerlik om met jou te gesels. Groetnis. Definitief gou weer. Totsiens. Dis Natasha Downey, 'n gemeenskapsaktivis wat vir ons beduie hoe dit daar op die Kaapse vlakte gaan. Ek gaan kyk of ek weer vir professor Nelis Niemand in die hande kan kry om te gesels oor daardie saak van die dominees wat verkies om Kaap toe beroep te word. Dis baie interessant dat 'n baie groot meerderheid van hulle die stem van die Here net daar uit die wingerde uit hoor. En dit lyk vir my, ons het 'n probleem met professor Niemand. Ek sal kyk, hy moet seker 'n probleem hê, dat hy nie sy foon kan antwoord nie. Ons het met mekaar gereël om te kan praat. Ek wil daarom net ook vir julle sê, dat hierdie artikel uit The Challenging Times uit is 'n bietjie van 'n satire. Hulle opskrif is No Fear, No Favour, No Facts. Maar interessant is, ek het nou met professor Nelis Niemand gesels, ek ken hom baie goed. Hy is professor in missionale mobiliteit daar in Wellington. En hy het vir my gesê dat hierdie artikel, hoewel dit tong in die kies is, baie sterk op die kol is. En daai spreekwoord van sê many a truth is lyk vir my tot 'n baie groot mate waar,
Professor Niemand het navorsing daaroor gedoen en hy het vir ons werklike syfers daaroor. So ek hoop dat ons in 'n stadium vir hom wel in die hande gaan kry, want dit behoort 'n baie interessante gesprek te wees om te kan voer, maar kom ons gaan na die volgende gesprek toe en ons gesels oor Ekurhuleni se probleme met hulle auditverslag. Ek gaan solank vir raadslid Isak Berg op die lyn probeer kry, want dis met hom wat ons gaan gesels vir die doeleindes van hierdie storie, en daar lei die foon nou om vir Isak in die hande te kry. Agbare Berg. Ja, Isak, hoe gaan dit? Nee, Isak, dit gaan goed, dankie. Dis mooi, dat ek net gaan waar my opvangs bietjie beter is. Dis reg so, ons is al op lyn, so almal kan vir jou al mooi hoor, en ek gaan gou vir almal vertel waaroor gaan die storie, en dan gesels ek en jy verder daaroor, en die feite daarvan is dat die Ekurhuleni Metro se audit vir die 2022-23 boekjaar steeds nie geopenbaar gemaak is nie, en nou is die EFF en die ouditeur-generaal aan mekaar daaroor, en 'n hele klomp probleme en slange wat uit hierdie nes uit opkom, nou dat dit aan die lig gekom het. Isak, jy is by die vermoë om vir ons te kan beduie presies wat daar in Ekurhuleni aangaan, want dit lyk dan baie verdag. Ja, Isak, kyk, Tjekrekening is ook nog nie uitgereik nie, jy weet, en dis nou waar dit eintlik vir my ironies is, dat die DA, Action SA, ICDP, die hele koalisie in Tshwane maak groot lawaai omdat Ekurhuleni se nie uitgereik is nie. Dink vir my is white privilege. Ja, so alles is ook nog nie uitgereik nie, maar kom ek verduidelik vir jou wat gebeur. In Augustus maand oorhandig ons finansiële state oor in die ouditeur-generaal. Wat ons sê, dit is reg, ons dink is reg, hier is dit Augustus maand, en dit is ook die datum wat jy dit moet ingee by einde Augustus. So daai datum het ons dit ingehandig. Wat ek optel op die oomblik is dat die ouditeur-generaal lyk my laat net 3 maande toe vir die audit. Nou, dit is onmoontlik om 'n metro soos Ekurhuleni en Tshwane en daai te audit in 3 maande. Veral as jy vat wat die munisipaliteite of die metro skryf van nasionale regering af. Al daai geld moet geaudit word om te kyk of dit aangewend is waarvoor dit gegee is. Onthou as nasionale regering vir jou 'n som geld gee, dan sê hulle vir jou, dit mag net gebruik word vir behuising, of dit mag net gebruik word vir vervoer met busse. Jy mag nie daai geld vir ander doeleindes aanwend nie. Nou, vir my, die ouditeur-generaal kan nie daai goed in 3 maande audit en dan 'n verslag gee nie. En wat gebeur is, die ouditeur-generaal gee jou 'n voorlopige verslag aan die stadsbestuurder, nie aan die burgemeester nie, aan die stadsbestuurder, en sê, jy is in beheer of sy is in beheer van die metro, hier is ons voorlopige verslag. Dan gaan sy hom deur met haar finansiële bestuurder en sê, nee, maar hier is julle verkeerd, julle daai ding nie in die regte punt gesien nie, so hulle gee vir hulle terug 'n verslag oor wat hulle ding verkeerd is in die auditverslag. Dan gaan die ouditeur-generaal en hulle gaan al daai goed na en hulle reik hulle finale verslag uit wat hulle aan die burgemeester oorhandig, wat hy ter tafel lê in die raadsvergadering. Nou ek kan vir jou sê, tot en met gister, 5 uur wat ek navraag gedoen het die ouditeur-generaal nog nie eers die voorlopige verslag gegee nie. En wat my baie bekommerd maak is dat hulle het op die oomblik, as ek dit kan sê, junior amptenare wat goed uitreik aan koerante en aan die publiek, waar hulle onbevoeg is om daai uitsprake te maak. Die ouditeur-generaal self moet daai uitspraak maak. Hy kan nie, dit is soos 'n gewone audit, waar 'n junior klerk sit en hy rig sommer 'n persverklaring uit. Jy kan nie daai goed hê nie. So, ek is nie bekommerd oor dat die verslag
laat iets verkeerd is aan die ekuroleniese kant nie, die generaal het nog nie hulle voorlopige verslag uitgereik nie. Verlede jaar het die finale verslag ook in die Februarie raadsvergadering gedien. So ek weet nie wat is die boei nie. En wat vir my ironies is dat die verslag wat nou uitgereik word, was die DA, die Action SA, ICDP, Vryheidsfront Plus. Hulle was in koalisie in beheer van die metro, so is eintlik hulle verslag wat nou ter tafel gaan lê. Hulle het 9 maande van daai termyn gereageer en die ANC en die EFF samewerkingsooreenkoms het 3 maande So wil jy nou eintlik vir ons sê, die EFF is vir 'n slag onskuldig? Ek sal nooit sê die EFF is onskuldig nie. As ek 'n rooi overall sien, dan sien ek skuldig, wat seker maar verkeerd is. Dink wat die MMC uitgereik het, was heeltemal korrek geweest. Dit is nie, die probleem lê nie aan die ekuroleniese kant nie, dit lê definitief by die ouditeur-generaal en ek kan dit staaf. Wat nou? Hoe gaan hierdie ding nou hanteer word? Wel, die stadsbestuurder het vir hulle 'n brief geskryf en gesê ons wag vir daai verslag van julle. Julle het hom nog nie uitgereik nie. So julle sperdatum is verby wat dit betref. So daar's ander stappe wat hulle nou kan neem indien die ouditeur-generaal nie hulle verslag nou voortbring nie. Maar ek wil nie in diepte ingaan daarin nie. Jy weet, Isak, munisipaliteite, metros is onder verskriklike druk. Jy weet, 'n groot gedeelte van hulle profite maak hulle op elektrisiteitsverkope. Met load shedding kan hulle nie daai winste maak om maintenance te kan doen, as ek die Engelse woord kan gebruik, op elektrisiteit, op paaie en al daai tipe van goed nie. So, laat munisipaliteite onder druk is, kan ek nou vir jou staaf, verskriklike druk. Soveel mense klim van Eskom se krag af en verskaf hulle eie krag op die oomblik, en dit gaan 'n groot probleem wees vorentoe in die metros, waar hulle geld gaan nodig hê om dienste te kan lewer, of kwaliteitsdienste kan lewer. So, beteken dit dat dienslewering kan nog verder verswak? Ja, jy weet, munisipaliteite leen geld, veral vir hulle kapitale begrotings. En die feit dat die ouditeur-generaal traag is om hierdie verslag uit te reik, of dit nie betyds doen nie, gaan die metros en munisipaliteite nie kan geld leen vir hulle kapitale begrotings nie. So dit kan 'n groot effek hê op die begroting, op die volgende jaar se begroting, as sou die metro wil geld leen. Dis raadslid Isak Berg daar van Ekurhuleni Metro wat so met ons praat. Isak, baie dankie dat jy vir ons tyd gemaak het om ons bietjie in te lig oor wat daar by Ekurhuleni aan gebeure is. Ag, dankie Isak, is my plesier. Groete. Groete Isak, ons praat weer, hoor. Isak Berg daar van Ekurhuleni Metro. Ek gaan nou kyk of ek laaste maal vir professioneles niemand in die hande kan kry, of hy dalk nou teen hierdie tyd al antwoord, om met ons te gesels. Nou lei die foon, maar dit lyk vir my die professor het 'n ander partytjie gekry om by te woon. Ek sal weer met hom praat en kyk of ons hom aanlyn kan kry. Daar's hy. Dit bring ons dan aan die einde van vandag se program. Baie dankie dat jy saam gekyk het. Dis die eerste members only program. En mense, ek het begrip vir die wat vies is, maar ja, ek vra maar mooi, kom ons kyk hoe werk dit asseblief. Ek het nodig om een of ander maatreël te tref
om hierdie te laat aangaan, of dit heeltemal te los. So, dis een van die twee keuses wat ons het. So, daar's nou mense wat nou allerhande lelike boodskappe van my stuur en sê, maar jy gaan my nou verloor en so aan, en dan, dis nie vir my lekker nie, maar regtig as jy die werk wat ek insit so minag, dat jy nou hieroor besluit, jy wil nou nooit weer kyk nie, dan is dit ook nog maar goed dat ons paaie hier skei, en dan weet ons vorentoe, werk ons met mense wat wil saamwerk. Groetnis, alle heil en seën, ons praat weer môreoggend in Stroomop met mekaar. Nuuspod. Die tuiste vir Afrikaanse stories agter die nuus.